is vir jou. Kerk van Here, ons tema vanmôre is, toe Jesus die beker neem, het hy die volle prys betaal. Toe Jesus die beker neem, het hy die volle prys betaal. En ek wil hê ons moet lees vanmôre in Matteus 26 vers 39, is ons teks van oordenking vanmôre. En die woord sê vir ons, en hy het 'n bietjie verder gegaan, en op sy aangesig geval en gebid, en gesê, my Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan. Nogtans nie soos ek wil, maar soos U wil. En ons vanmôre in hierdie vers alreeds die angs wat Jesus beleef het ervaar. Het op sy aangesig neergeval en tot God geroep, kerk, tot God gebid en vir die Here gevra, Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker tog by my verbygaan. Maar nogtans nie my wil nie, maar U wil. Geliefdes, alhoewel hierdie as 'n tydperk van feeste aangekondig word, wil ek vir u sê vanmôre, dit was alles behalwe 'n fees vir Jesus. En ons gaan vandag 'n bietjie kyk na wat Jesus werklik vir u en vir my en vir die wêreld gedoen het. Wie weet vanmôre, as dit nie vir Jesus was nie, het elke een van ons wat hier sit vanmôre die hel beland. Want daar's nêrens anders waar ons behoort te wees. En ons het gehoor in een van ons liede vanmôre dat geen werke kan. Daar is geen werke. Maak nie saak hoeveel mense jy help, hoeveel oulike goedjies jy doen nie, hoeveel keer jy op 'n Sondag hier instap nie. Ek wil vir jy sê vanmôre, die Here sit nie daar met 'n attendance register en tik af as jy vanmôre hier ingestap het nie. Daar's een ding wat vir ons sal red, en dis die bloed van Jesus Christus. Dis die enigste ding wat vir jou 'n plek in die hemel kan kry. Dit maak nie saak nie. Nou sê ek nie, ons moet ophou met goeie werke nie. Dit is nodig, maar ek wil vir u sê, niks kan koop soos die bloed van Jesus. Dis hoekom ons hierdie lied kan sing vanmôre, there is nothing but the blood of Jesus. Hoekom? Want Jesus het mens geword om elke sonde op homself te neem. Terwyl hy self geen sonde gehad het nie. Dit moet ons altyd onthou. Jesus is die een wat weer die mens met God kon versoen het. En die mens was so ver van God af, dat daar net een was wat goed genoeg gevind was om hierdie prys te betaal. Sy naam is Jesus Christus. Daarom kan ons nie anders as om vanmôre die naam van Jesus groot te maak. En ek wil graag met u die verhaal deel van Jesus en die prys wat hy moes betaal. Want hierdie Paskafees gaan oor Jesus, oor niks en niemand anders nie, kerk. Die woord Paasfees gaan oor Paasnaweek. En baie van ons dink dat hierdie 'n dag is wat gaan oor feesviering. Van gistermiddag af. Hoe laat het jy gery by die werk? Net na 4. Toe word sy al vasgeparkeer daar by 'n tolplek by Topdok. En nou wil ek nie vanmôre vir u sê, jy mag nie jou vrou uitvat vir ete nie. Kyk, dis 'n skande waarmee die mens van vandag besig is. Dis 'n skande dat ons hierdie lang naweek gebruik om te suip, te hoer en te remoer. Terwyl ons eintlik op ons knieë moet staan en vir Jesus Christus eer gee vir dit wat hy vir ons gedoen het. Dis 'n skande dat hierdie generasie so ruggraatloos is en geen eer aan God gee waar die eer moet wees. Hierdie is 'n tydperk wat ons duidelik vir God moet wys hoe dankbaar ons is vir dit wat hy vir ons gedoen het. Hierdie is nie 'n tyd om paaseiers te koop en vir kinders weg te stuur. Hierdie is nie 'n tyd vir dit. Want nêrens in die woord word die Pasga met paaseiers of 'n paashaas geassosieer. As ouers en selfs
as die kerke behoort ons dit te weet. Die paashaas en paaseiers het niks met die kruis en die opstanding van Jesus te doen. Dit kom uit 'n heel ander geskiedenis. En ek wil vir u gaan noem, die oorsprong lê in die ou heidense, nie-Christelike lentefees wat in Europa gehad was. In die lente het die mense fees gevier oor nuwe lewe, vrugbaarheid en hergeboorte. Die haas of die konyn was 'n simbool van vrugbaarheid natuurlik, omdat hulle so vinnig vermeerder. Eiers was vir hulle deur hulle gesien as 'n sterk simbool van nuwe lewe, of iets wat lewe dra. Maar selfs 'n ou Germaanse godin met die naam Eostry, sy is verbind met lente en 'n nuwe begin. Sommige historika glo dat die woord Easter, wat Paasfees in Engels is, van haar naam afkom. En sonder dat ons dit agterkom, is ons besig om die fokus totaal en al van die kruis af te trek. En in 'n paashaas en paaseiers te bring. En ek wil vir julle sê, dit is presies wat die vyand wil hê jy moet doen. Daarom begin hy van kleins af met hierdie dinge. Hoe het dit by Paasfees ingekom? Destyds toe die Christendom na Europa versprei het die kerk dikwels bestaande feeste en simbole geïnkorporeer en dit 'n nuwe betekenis begin gee. So het hierdie lente simbole, haas en eiers, saamgesmelt met die viering van Jesus se opstanding. In Duitsland het die idee ontstaan van 'n Easter hare, wat 'n paashaas is, wat eiers bring, wat mooi ingekleed is en mooi gemaak is vir die kinders. Duitse immigrante het dit later in Amerika geneem en dit het wêreldwyd versprei. Met ander woorde, hierdie paashaas en paaseiers, wil ek vanmôre vir julle sê, het absoluut niks met die Pasga te doen. Dan is daar kerke wat op Pasga naweek eiers wegsteek in die kerk se tuin sodat die kindertjies dit moet loop sien. Maar sonder om te leer ons hierdie kindertjies dat Pasgafees gaan oor 'n haas en eiers. Want vir my, wil ek vir julle vanmôre sê, nêrens kom daar 'n kruis voor in 'n paaseier. Nêrens, want dit het absoluut niks met hierdie fees te doen. Nou kom ons kyk 'n bietjie waarop fokus die woord van God as dit kom by die Pasga boodskap. Die Bybel sê dat die Pasga boodskap gaan oor 3 dinge, of 3 gebeure. Naamlik die eerste een, dit gaan oor die pad wat Jesus Christus moes gestap het. Sy marteling, die vernedering, en ook natuurlik die lyding wat Jesus moes meegegaan. Dit gaan oor die kruis wat Jesus moes dra. Dit gaan oor die vloek wat Jesus moes geword het aan hierdie ou kruis en oor die dood aan die ou kruis. En dan die derde punt is, hierdie is 'n tyd wat ons herinner aan die kruis. Hierdie is 'n tyd wat ons moet gebruik om onsself te herinner aan wat Jesus werklik deurgegaan het vir u en vir my. En dat hy opgestaan het. Die feit dat Jesus die dood oorwin het. En as ons verlosser opgestaan het, en dat die dood geen vashou op hom gehad het. Soos jy selfs weet, kerk, gaan dit hier oor die beker wat Jesus moes drink. Die beker met elke mens se sonde daarin, terwyl hy wat Jesus Christus is, totaal en al skoon was en sonder sonde. Ja, hierdie beker was eintlik vir u en vir my bedoel. Dit was vir elke sonde wat gepleeg was, as ook elke sonde wat nog sou kom. Kerk, as dit nie was vir hierdie Jesus nie, was u en ek verlore en verdoem, en sou ons nooit die voorreg gehad het om eendag saam met Jesus aan die tafel met die feesmaal te kon sit. Met ander woorde, niemand sou die hemel gemaak het nie. En ek gee nie vanmôre om hoe oulik of hoe heilig jy jouself beskou nie. Sonder Jesus, jy won't make it. Jy sou dit nie gemaak het nie. Hierdie fees gaan alleenlik oor die kruis, as ook die oorwinning oor die dood. En kort opgesom kan ons vanmôre sê dat die paashaas en paaseiers is 'n kulturele en heidense simbool van lewe en vrugbaarheid, waar die Pasgafees
of die Paasfees soos elkeen van ons hom ken, gaan oor Jesus se dood, sy opstanding en ons verlossing. Wees baie versigtig waarmee jy jou kinders besig hou. Want as jy vir enige kind gaan vra, kom ons wees eerlik vanmôre. As jy vanmôre by 'n skool instap en jy vra vir die kinders, waaroor gaan Paasnaweek? Wat gaan die antwoord wees? Die Paashaas en die Paaseiers. En dis hartseer. Dis hartseer dat ons kinders gewoond raak aan hierdie tipe van ding. Maar dis presies wat die vyand wil hê. Hy wil die fokus van die kruis af wegval en iets anders in daai plek sit, sodat die fokus van almal, van kleins af, van jongs af, eerder op iets anders sal wees as op Jesus. En ek wil vanmôre vir julle sê, ek vervloek nou nie die Paashaas en die Paaseiers nie, maar ek wil hê jy moet verstaan vanmôre. Hierdie is net nog 'n taktiek van die vyand om die fokus van Christus af te skuif na iets toe wat geen betrekking het met die kruisiging nie. Niks, maar niks nie. Leer hulle eerder wat die woord van God sê en maak seker hulle verstaan waaroor hierdie naweek gaan. Hier langsaan sal hulle hoor waaroor gaan hierdie naweek. Dit gaan nie oor sweets en chocolates nie. Dit gaan oor Jesus wat die prys betaal vir elke een van ons. Nou kom ons kyk eers 'n bietjie na die oorsprong van hierdie feeste. Waar kom dit vandaan? Die Pasgafees het sy oorsprong verkry die tyd toe die volk Israel slawe in Egipte was. God het Moses gestuur om hulle te bevry van hierdie slawerny. Maar jy ken die verhaal waar Farao geweier het om hulle te laat gaan en as gevolg daarvan het God pla oor Egipte gestuur of gebring. En die laaste een was die dood van die eerstgeborenes, as jy kan onthou. God het egter vir sy volke uitweg gegee en vir hulle gesê, gaan slag 'n lam, 'n vlekkelose lam, en smeer die bloed aan die kusyne van julle deure. En wanneer die doodsengel verbykom en hy sien die bloed van hierdie onskuldige lam aan die deurkusyne, sal hy verbygaan en hy sal nie jou eerstgeborene met die dood tref nie. Dis die heel eerste keer wat so iets moes gebeur. Daardie nag het die oordeel by daardie huise wat gesmeer is met die bloed van die lam verbygegaan. Dit is hoe die Pasga ontstaan. Hierdie fees was toe ingestel as 'n jaarlikse herinnering aan nommer 1, God se redding uit die slawerny, sy beskerming deur die bloed van die lam en sy getrouheid wat hy aan sy volk bewys het. Die Pasga het ook 'n dieper betekenis gehad. Dit het vooruit gewys na Jesus Christus, wat later as die volmaakte lam van God sou kom. Soos die eerste lam was hy sonder sonde en deur sy bloed bring hy nie net tydelike beskerming, maar ewige redding vir u en vir my. Maar terug na Jesus. En ek wil graag begin by die aand voor Jesus in hegtenis geneem of as gevangene geneem is. En dit was die laaste avondmaal. Dit was die laaste maaltyd wat Jesus Christus saam met sy disippels geëet het, net voor sy kruisiging. Dit het plaasgevind tydens die Pasgafees en is 'n tyd van 'n herinnering aan God se redding. Nou wil ek graag vir u vra, kom ons fokus nou oor wat nou die volgende gaan gebeur. Ek wil hê jy moet werklik jouself isoleer van alles wat daar buite aangaan, wat in jou, en ek wil hê jy moet fokus nou presies op wat ons nou gaan hanteer, sodat jy dit nie mis nie. Moenie die vyand sy sin gee in die kerk. Fokus en luister vanmôre wat die Here vir jou wil sê. Dink bietjie vanmôre aan gisteraand. Dink jouself in gisteraand het hierdie begin. En soos ons deur hierdie diens gaan vanmôre, dan besef ons dat vandag is die tyd waar Jesus deur al hierdie goed moes gaan. En terwyl hulle saam aan die tafel was, het Jesus iets baie besonders gedoen. Brood geneem en dit gebreek en vir sy disippels gegee. En vir hulle gesê, hier is my liggaam wat ek vir julle gee. Daarna het hy die beker geneem en gesê, hier is die beker
In die nuwe verbond is dit my bloed wat vir julle uitgestort word. Met hierdie woorde het Jesus gewys dat hy self die offer sou wees. Alhoewel hulle dit nie op daai stadium besef het of verstaan het nie. Hier het Jesus reeds gekom en vir hulle gesê dat ek is die een wat die offer sal gee. Sy liggaam en sy bloed sal hy gee vir die redding van alle mense. Kom ons pos net so 'n bietjie daar. Ons kyk 'n bietjie na wat Jesus moes ervaar toe hierdie beker by hom kom. En ek wil vir u sê vanmôre, weet vanmôre kerk van die Here, hierdie was nie 'n verrassing vir Jesus gewees nie. Hy was totaal en al bewus van alles wat hier sou gebeur. Van die begin af tot en met die einde. Terwyl Jesus sit saam met sy disippels tydens hierdie laaste avondmaal, weet hy presies wat vir hom voorlê. Verwerping, verraad, pyn en kruisiging. Terwyl Jesus daar sit, dra hy reeds die las van hierdie wêreld se sondes in sy gees. Elke stukkie hartseer wat in hierdie wêreld was, elke kwaad en alle rebellie teenoor God, het hy reeds in sy gees gedra op daardie oomblik. Wat sou u sê het Jesus ervaar toe hy hierdie beker moes drink? Kort opgesom kan ons aflei wat Jesus regtig ervaar of gevoel het. Maar nou gaan ek eers vir eers die gehoor vanmôre 'n geleentheid gee. Noem vir my uit die gehoor uit enige sonde waarin jy kan dink. Moord. Vloek en skel. Nog iets. Steel. Sorry. Egbreek. Nog, kom. Jy moet nie heilig sit die drank. Julle weet wat sonde is. Ek sê nie jy moet jou eie noem nie. Noem 'n sonde. Pornografie. Skynheiligheid. Al hierdie goed, skinder. Verstaan jy? Elke een van die sonde wat u en ek vanmôre kan aandink, kerk van die Here. You name it. Dis wat Jesus geervaar het toe hy daai beker vat. Verstaan ons vanmôre, wat het hy geervaar die oomblik toe Jesus elke sonde, ons het vanmôre nie 'n druppel in die emmer uit hierdie gehoor uitgegooi. Daar's dinge wat hier buite aangaan, kerk van die Here, wat walglik is vir die oog van die mens, wat nog vir God. En ek praat nie eers van Satan aanbidders nie. Ek praat van wat aangaan binne in huise wat veronderstel is om 'n normale lewe te lei. Ek praat van dinge wat aangaan in hierdie rural areas wat nie een van ons sal weet vandag. Ek praat van alles waaraan jy kan dink, letterlik vanmôre. Alles. Nou wat sou Jesus ervaar het? Heel eerste sal ek sê angs en hartseer oor die las van die wêreld se sondes wat in sy siel moes lê. Menslike vrees en spanning. Natuurlik omdat hierdie verskriklike lyding en ook hierdie natuurlik die dood ervaar het. Jesus het geweet, die dood is op pad. Innerlike stryd en isolasie waar hy deurgegaan het. Want selfs sy naaste disippels kon nie die las met hom deel. Gehoorsaamheid en vasberadenheid. Hy het gekies om God se wil bo sy eie te plaas. Die liefde en die opoffering. Elke druppel van hierdie beker is 'n daad van liefde vir die ganse mensdom, vir u en ook vir my. Die beker van sonde simboliseer hierdie volheid van lyding en ook die oordeel. Met hierdie beker sien of ervaar Jesus elke sonde
wat deur elke mens gedoen word. Nou kom ons noem 'n bietjie so 'n paar van hulle op hulle naam, en hierdie is wat uit die woord van God uitkom. Wanneer mense God ignoreer, verwerp of ander gode aanbid. 'n voorbeeld daarvan was toe die volk Israel afgode aanbid het in Egipte en in Kanaan. Dit kan jy lees in Eksodus 20. En die kern van hierdie sonde is dat die mens iets anders bo God plaas. Of die mens begin op iets te vertrou behalwe op God. Leuns, valse getuienisse, misleiding, bedrog. Dit sluit in valse praatjies, bedrieglikheid, of om iemand te mislei vir jou eie gewin. Fisiese of geestelike diefstal, oneerlike dade of bedrog. Dit sluit fisiese moord en geestelike haat in. Luister mooi wat sê die woord vanmôre. Matteus 5:21 en 22 waarsku ons teen haat en woede, wat selfs geestelike moord is, of die bewuslike skade of vernietiging van ander se lewensvaardigheid. Onbeheerste seksuele begeertes, wellustheid, buitehuwelikse dade. Dit kan jy gaan lees in die volgende Bybelverse as jy sou wou, 1 Korintiërs 6, Galasiërs 5. Dade of gedagtes wat seksueel sondig en die liggaam of ander se waardigheid misbruik. Arrogansie, selfgesentreerdheid, hoogmoed. Terwyl Spreuke 16:18 duidelik sê, hoogmoed kom voor 'n val. En Jakobus 4:6 sê, God weerstaan wie hoogmoedig is, maar gee genade aan die nederig is. En ek noem hierdie vir u kerk, dat ons kan verstaan, niemand van ons is heilig nie. Iewerste is ons steeds besig met van hierdie goed, waarvoor Christus die prys betaal het. Om God se plek in jou lewe te vervang met selfverheerliking, of afgunstig te wees oor ander se besittings, hulle sukses of hulle blessings. Galasiërs 5:21 lys dit as een van die werke van die vlees. Innerlike ontevredenheid met myself, wat teen ander en teen God se planne werk. Onbeheerste woede, wrokke, wraakgevoelens teenoor ander. Onvergewensgesindheid. Efesiërs 4:31 sê, laat alle bitterheid, woede en kwaadwilligheid van julle verwyder word. Emosies wat nie kan vergewe nie, of nie liefde kan uitdruk nie, selfs om lui te wees, is 'n sonde. Of iemand wat niks wil doen nie en net lusteloos is. Spreuke 6 waarsku teen hierdie lui. Om nie jou God gegeewe vermoëns of verantwoordelikhede hier na te laat. Liefde vir geld, besittings of rykdom. Dit word gewoonlik bo God geplaas. 1 Timoteus 6:10 sê die liefde vir geld is die wortel van kwaad. Om materiële dinge te prioritiseer bokant God se wil. En om deur hierdie lewe te gaan en te sê ek vergewe, maar ek het nie vergeet nie. Om hardhartig te wees. Matteus 18 leer ons dat almal moet vergewe soos wat God ons vergewe. Met ander woorde, die weiering om liefde en genade aan ander te bewys. Dis al die goed kerk wat die Here gesien het. Negatiewe, kwaadwillige of ongepaste gedagtes. Dit sluit selfs geheime en begeertes en haat in, wat nog nie eens in daar uitgewerk of uitgeleef is nie. Die hart en die gedagtes is die oorsprong van hierdie sonde. Nie net die dade nie. Kerk, dink bietjie vanmôre daaraan. Elke sonde waaraan u en ek kan dink vanmôre, het Jesus op homself geneem, asof hy hierdie sonde gepleeg het.
en hierdie beker vat, was daar van die ergste sondes waaraan u en ek kan dink vandag, wat hy homself moes neem, terwyl hy hierdie beker drink. Elke kind wat gemolesteer word, elke vrou wat verkragt word, of mishandel word, elke mens wat brutally vermoor word, wat geslag word, soos 'n dier, elke plaasmoord, elke dronk bestuurder wat die oorsaak is van iemand anders se dood in 'n motorongeluk, elke aborsie wat plaasgevind het, en wat nog sal plaasvind, elke huwelik wat opgebreek is deur hoerery, alles waar u en ek vanmôre kan dink, het hy homself geneem, sodat u en ek kan vry wees. Dit, my geliefde broer en suster, is wat Jesus moes ervaar, toe hy daar die beker moes drink. Toe hy elke sonde wat in hierdie wêreld gesien kon word, op homself moes neem. En ons moet verstaan vanmôre, as ek vanmôre bedink aan Jesus Christus, was die pyn wat in sy liggaam aangedoen is, die fisiese slaanwerk, die fisiese marteling en die kruis, die minste van die las wat hy moes dra. Jy moet mooi verstaan vanmôre, Jesus het hierdie sonde wat ons nou genoem het, op homself geneem, asof hy die een is wat elke een van daardie dade gepleeg het. Anders sou hy nie die prys kon betaal nie, kerk. Met ander woorde, elke verkrachting, asof hy dit gedoen het. Elke aborsie, asof hy dit gedoen het. Elke moord, asof hy dit gedoen het. Dit is wat Jesus Christus ervaar het. Daarom, kerk, gaan lees bietjie wat sê die res van Matteus. Daarmee, en hy het 'n bietjie verder gegaan en op sy aangesig geval en gebid en gesê, my Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan. Omdat hy al hierdie geervaar het. En daarna gaan die woord verder en Jesus het teruggekom by sy disippels en hulle aan slaap gevind en vir hulle gesê, kom waak en bid julle nie. En hy het weer gegaan en gaan bid, die tweede keer, en hy het weer gesê, Here, my God, as dit moontlik is, laat hy die beker by my verbygaan. En hy het weer teruggegaan en sy disippels weer aan die slaap gevind en vir hulle gesê, rus nou maar, want my tyd is naby. En hy het weer omgedraai vir 'n derde keer. Sê hy, Here, my God, as dit nie wil is, laat hierdie beker by my verbygaan. 3 keer gaan die Here Jesus terug. En hy sê hierdie woorde, my Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan. Dit is so verskriklik angs Jesus gehad het deur al hierdie sonde, hierdie gemors wat in hierdie wêreld aangaan, kerk. Hierdie gemors waarmee ons onsself steeds besig hou. Op homself moes neem, dat hy 3 keer na sy Vader roep en vra, Here, as dit U wil is, laat hierdie beker by my verbygaan, maar nogtans U wil. Dis so 'n stukkie wat Jesus moes deurgaan, wat Jesus moes ervaar. En verder kan ons sien, tydens die maal het hy ook gesê dat een van hulle hom sou verraai. Dit was Judas Iskariot. Die disippels was ontsteld geweest en elkeen het gevra, is dit ek, Here? Jesus het verder sy disippels geleer eerder om mekaar lief te hê, soos hy hulle lief het, en nederig te wees en nederig te bly. Ek ken die verhaal waar Jesus selfs sy disippels se voete gewas het. Hy het hulle vertel dat hy sou weggaan, maar dat hy weer sou teruggaan. Nou, as ons bietjie kyk na die dieper betekenis van die laaste avondmaal, is dit natuurlik daar
waar die instelling van die nagmaal begin het. En dit wys op Jesus as die lam van God, en dit bevestig 'n nuwe verbond. 'n Nuwe verbond tussen God en die mens. Dit was 'n oomblik van liefde, waarskuwing en ook voorbereiding. Die laaste avondmaal was nie net 'n gewone ete nie. Dit was 'n heilige oomblik waar Jesus Christus sy offer aan die mens aangekondig het. Dit is 'n plek en 'n tyd waar Jesus sy disippels probeer voorberei het en waar die pad van die mens se redding aangewys word deur hom. Na die laaste avondmaal het Jesus saam met sy disippels na die Olyfberg toe vertrek, na die tuin van Getsemane. Dit kan ons lees in die boeke van Matteus, Markus en ook Lukas. En hierdie was 'n plek van gebed en alleenheid, selfs al het sy disippels saam met hom gegaan. Jy moet onthou dat Jesus het presies geweet wat vir hom voorlê. Sy kruisiging, sy verwerping, sy pyn en die groot las van hierdie sonde van die wêreld. En hy moes nie net fisiese pyn ondergaan nie, maar ook om 'n geestelike las van al die sonde te dra. Soos ons nou net verduidelik. Die stryd van die siel. In Getsemane sien ons skoon tog die menslikheid van Jesus op sy diepste. Hy sê vir sy disippels, my siel is bedroef tot die dood. Bly hier, waaksaam met my. My siel is bedroef tot die dood. En neem Petrus, Johannes en Jakobus saam met hom en hy vra vir hom om saam te bid. Soos ons nou die verhaal ken, is Jesus op sy aangesig geval en gebid. Die Here gevra, sy God, sy Vader, dat hy die beker aan hom verbygaan. Hy sê dit met soveel intensiteit, dat die woord van God sê, dat hy selfs bloed begin sweet. Dis so intens die oomblik vir Jesus was, omdat hy geweet het presies wat kom en wat wag. Hier sien ons dat Jesus werklik ware angs, vrees en pyn ervaar. Want jy moet onthou, al was Jesus ten volle God gewees, was hy ook ten volle mens gewees. Die hartseer wat jy en ek ervaar, het Jesus ook ervaar. Die teleurstelling wat jy en ek ervaar, het Jesus net so ervaar. Hy was ook seer gemaak. Hy het ook blou kolle gekry. As hy gesny was dit seer. Dit is die prys wat Jesus moes betaal. Hy moes mens bly. En hy moes fisies hierdie lyding, fisies en letterlik ervaar. Daarom kan ons vanmôre sê, dat Jesus Christus is die naam bo elke naam. Amen. Daar is nie 'n naam groter as die naam van Jesus Christus. Ons sien, hoe ons kan lees en ons kan ervaar vanmôre hoeveel angs Jesus moes gehad het. Hy het geweet wat dit beteken om menslik te ly. Maar hy kies steeds gehoorsaamheid op God. Dit, my liewe broer en suster, is 'n voorbeeld van 'n totale oorgawe aan God. Terwyl Jesus so worstel in gebed, raak sy disippels aan die slaap, ondanks die versoek wat hy vir hulle gesê het, waak en bid saam met my. Hy sê herhaaldelijk vir hulle, waak en bid, dat julle nie in versoeking val. Dit bewys maar net weer die swakheid van selfs gelowiges en die isolasie waardeur Jesus moes deurstaan. Hy was op baie oomblik stoksie daarin. Hy het nie sy disippels gehad wat saam met hom bid, sê Here, versterk Jesus. Ek bid gisteraand, ek sê Here,
as ek maar net daar kon wees om te help. Wat 'n voorreg was dit nie gewees vir Petrus van Sirië om onder Jesus se kruis in te klim en om te help om daardie kruis te dra. My, wat 'n eer moes dit nie wees. En ek sê vir myself, Here, ek weet, ek sou nie verraai nie. Ek weet, ek sou by U gestaan het, ek weet, ek sou gebid het saam met U. En ek sou alles in my vermoë doen om U te help, om nie deur hierdie pad te gaan nie. En die Gees wys, dat maak nie saak wat die gedoen het. Hierdie moes gebeur, sodat die woord van God kan vervul. Prys die Here. Kom ons sing. Maar in 'n mens se hart voel jy, Here, as ek maar net kon, dan sou ek. Getsemane ervaar Jesus die volgende, hierdie angs en lyding, menslik en geestelik. Hierdie eensaamheid. Want selfs sy disippels kon nie volhard. 'n vrywillige oorgawe, wat iemand onthou, Jesus het homself oorgegee, sonder enige weerstand. Hierdie groot gehoorsaamheid aan God, wat hy sê, nogtans, nie my wil, maar U wil. Hierdie tydperk is die kern van sy lydensweg, wat wys dat die ware liefde en gehoorsaamheid dikwels deur diep lyding en versoekinge gaan, maar uiteindelik lei dit tot redding. Tydens sy gebed kom Judas Iskariot saam met 'n groep tempelsoldate en wagte. Dit kan ons lees in Matteus 26. Judas wys Jesus uit met 'n soen. Ek vra myself, kon jy dit iemand met iets anders gedoen het? Hoekom die seun van die mens verraai met 'n soen? Dit is 'n teken van verraad. Jesus stap nader en hy vra, wie soek jy? En hulle antwoord, Jesus van Nasaret. En Jesus sê, dit is ek. Jesus gee homself oor, vrywilliglik. Niemand het Jesus se lewe geneem nie, kerk. Hy het dit gegee. Hy het dit self neergelê. Hierdie oomblik bewys sy krag deur sy gehoorsaamheid en sy innerlike vrede, selfs in die aangesig van hierdie geweld en die verraad. Kan jy dink hoe het hierdie disippels gevoel, die res, toe hulle sien hoe Judas besig is om Jesus te verraai. Daar word Jesus in hegtenis geneem deur 'n groep wat bestaan uit tempelwagte, soldate, wat gestuur is deur die Joodse leiers of die hoofpriesters en die fariseërs. Judas staan by die tempelsoldate om Jesus in hegtenis te neem. En wat maak die disippels? Hulle vlug uit vrees. Hulle los hom mee. Die arrestasie begin in die formele ketting van sy lyding wat lei tot die kruisiging. Baie sou dink dat Jesus maar net aan die kruis opgehang was. Maar die woord beskryf hoe Jesus van die oomblik af wat hulle hom in gevangene geneem het, geslaan, gemartel en verneder was. Van sy inhegtenisname tot en met die kruising, Jesus word die onskuldige wat veroordeel word. Hy dra die las van die sonde en verwerping van die hele mense. En hy kom en hy toon hierdie perfekte voorbeeld van gehoorsaamheid, nederigheid en liefde, selfs teenoor sy vyand. Na sy arrestasie in die tuin van Getsemane word Jesus Christus na die hoofpriester Kajafas gebring, saam met ander leiers van die Joodse raad, bekend as die Sanhedrin. Die doel was om hom te ondervra en te veroordeel sonder die Romeinse toestemming, maar volgens die wet
mag die doodstraf self net deur die Romeine uitgespreek word. Met ander woorde, hierdie Joodse leiers kon dit nie self doen nie. Die aard van hierdie verhoor was dat die Joodse leiers probeer bewys het dat Jesus 'n krimineel was. Met vals getuienis gebruik, maar die getuies was teenstrydig en onbetroubaar. Het hom direk gevra, is u die Christus, die Seun van God? Matteus 26 antwoord weer. Jesus se antwoord en sy reaksie was as volg, en hy sê eenvoudig, u het dit gesê. Maar ek sê vir julle, van nou af, sal julle die Seun van die mens sien sit aan die regterhand van die mag en kom in die wolke in die hemel. En hierdie antwoord bevestig sy messiaanse en goddelike identiteit sonder om homself te verdedig teen enige een van hierdie valse aanklae. Die reaksie van die raad natuurlik, die leiers het gereageer met woede en gruwel en hulle beskuldig hom van God blasfemie omdat hy homself gelyk aan God verklaar. Hulle besluit dat hy die dood verdien. Maar kan nie die vonnis uitvoer sonder die Romeinse goedkeuring. Matteus lees ons verder Jesus se verhoor by die Sanhedrin wys valse aanklagte en bedrog teen hom, sy kalmte en die waarheid teenoor valsheid, geloof in God se plan en selfs in die aangesig van die dreigende dood staan hy steeds vas in sy geloof en in die plan van God. Hierdie verhoor is in die begin van sy formele pad met die Romeinse vonnis of die kruisiging. Nadat Jesus veroordeel is deur die Joodse raad, word hy na die Romeine, na die gouverneur Pontius Pilatus gebring. Die Joodse leiers kon volgens die Romeinse wet nie die doodstraf uitvoer nie. Daarom soek hulle nou Pontius Pilatus se goedkeuring. Hulle staan voor Pontius Pilatus en hulle beskuldig Jesus van opstand teen die Romeinse mag en aanspraak as koning of op koningskap. Hulle sê, hy is die koning van die Jode. Met die aard van hierdie verhoor vra Pilatus vir Jesus, is u die koning van die Jode? Jesus antwoord kalm en duidelik, hy sê dit self. Hy verduidelik nie sy koningskap in politieke terme nie, want sy koningskap is geestelik, nie van hierdie wêreld nie. Pilatus staan verwonderd, maar besef dat die Joodse leiers om uit jaloesie en haat wil doodmaak. Nie om regverdige redes nie. Dan begin ons die druk van die skare sien, terwyl Jesus voor Pilatus staan. Die Joodse leiers begin skare op Pilatus druk om Jesus te veroordeel. En jy ken die verhaal waar Pilatus Jesus probeer vrylaat het, maar die skare het verkies dat Jesus die een is wat moet gekruisig word. Hy word gevra om op te straf en uiteindelik gee hy die oor aan die druk van die skare. Pilatus erken Jesus se onskuld en sê ek vind geen skuld in hierdie man. Hy probeer die mense kalmeer, maar die skare is vasbeslote en almal skreeu in een geluk. Kan nie dink kerk hoe moes Jesus Christus gevoel het terwyl hy daar staan onskuldig en die skare drommel hier om en almal skree in een geluk. Kruisig hom. Ons praat van dieselfde skare vir Jesus aangeraak het en genees het. Ons praat van die skare wat saam met hom in die sinagoge ingegaan het en die woord geleer het. Ons praat van al die mense wat saam met Jesus gedrom het. Wat onder die druk saam met die mense saam skree, kruisig hom. Dat hulle so aanhou om dit te skreeu. Want Pilatus sien dat as hy nou
teen hierdie dood van Jesus draai, gaan daar 'n opstand onder die volk ontstaan. En ten spyte van sy onskuld, laat Pilatus hom oorgee aan die Joodse leiers om wel gekruisig te word. Die verhoor by Pilatus wys vir ons die volgende: Jesus se onskuld teenoor menslike oordeel en politieke druk, sy geduld en sy kalmte in die aangesig van die valse beskuldigings en die vervulling van God se plan. Sy lyding en dood is deel van die reddingsplan van die mensdom. Daarom kom Pilatus om die red van hierdie kruisiging, omdat dit lankal teruggaan vanaf die Ou Testament sou die bloed van die lam betaal het vir elkeen van ons se sondes. Nou kom ons kyk bietjie volgende wat gebeur is, hy word geslaan en gespot deur die Romeinse soldate. Nadat Pilatus hom veroordeel het, word Jesus aan die Romeinse soldate oorhandig. Die soldate slaan hom met stokke, swepe. Hulle bespot hom as die koning van die Jode. Die soldate het selfs sy klere van sy lyf af uitgetrek. Dink net hoe vernederd moes Jesus gevoel het. Hoe sou u voel vanmôre as 'n groep mense kom en die klere van die lyf afskeer? Die woord sê, nadat hulle sy klere van sy lyf afgevat het, het hulle 'n purper kleed om hom gegooi. En gespot en voor hom neergeval en gebuig en gesê, koning van die Jode. En hom uitgelag en hom gespot as die koning. En dit terwyl hy die koning van die konings is en die Here van die heerskaar. Het selfs 'n doringkroon gevleg en in sy kop vel ingedruk om op te kroon as hierdie koning. Geestelik ervaar Jesus hierdie intense vernedering en emosionele, fisiese pyn. Die bespotting waardeur hy moes gaan. Maar deur dit alles het hy kalm en steeds gehoorsaam aan God gebly. Selfs die skare het hom gespot. Saam met die soldate het hulle voor hom gebuig en gespot en gelag. Hulle het vir hom gesê, u word begroet. Wees gegroet, koning van die Jode. En na die bespotting trek hulle weer sy eie klere vir hom aan en hulle lei hom verder uit tussen die skare. Geestelik ervaar Jesus die vernedering wat wys hoe diep die mens in sonde kan verval teenoor sy geduld en sy liefde vir elkeen van ons. Dan kom ons by die fisiese marteling. Nou hierdie is 'n gedeelte wat u en ek seker nooit sal kan verstaan. Daar's dokters wat sê dat dit is onmoontlik vir een mens om deur al hierdie marteling te gaan en steeds te bly leef. En jy moet bly onthou vanmôre dat Jesus was ten volle mens. 'n Kats of 'n swee met 3 voorslag was gebruik in hierdie tyd gewees. Vir baie mense het dit beteken dat elke hou eintlik vir 3 getel het. Vir ander het dit net as 1 hou getel. En dan is die slaag vir 3 dubbel. Met ander woorde, hierdie 39 houe word op die einde van die dag eintlik 117 houe wat toegedien word. Aan die voorkant van hierdie voorslaag was daar skerp voorwerpe gewees, soos klein stukkies staal of klein stukkies glas
of klein stukkies been, wat hulle binne in hierdie 3 voorhangsels gevleg het. Met die doel, dat wanneer hy daai sweep slaan, en dit tref die liggaam, gaan hierdie staal en hierdie been en hierdie glas binne in die vleis in, en die oomblik wat hy teruggeruk word, dan ruk hy fisies stukke vleis saam met hierdie sweep uit. 117 keer. Maar daar is 39 houe toegewy. En die Romeine het gesê 40, dan slaan jy iemand dood. Een hou kom. En ek wil vir julle sê vanmôre, hierdie soldaat wat hierdie houe toegedien het, is nie iemand wat van die straat afgeroep is, dis iemand wat geleer is om hierdie houe toe te dien. Dit is 'n ou wat presies weet hoe om hierdie gesel of hierdie sweep te gebruik. Dis 'n ou wat weet, daar waar hy slaan en hy terugtrek, slaan hy weer op dieselfde plek. Hy's geleer gewees om hierdie sweep te gebruik. Dit was sy taak. Dit was sy werk. Hy het niks gemis. Die 39 houe was bedoel om seker te maak dat jy nie meer as 40 kry en daardeur miskien dat hulle verkeerd tel op dit. Later het die skrifgeleerdes bepaal ook dat 1/3 van die houe op die bors geslaan moet word en 2/3 op die rug, sodat die aantal houe wat die regter bepaal het in 3 kon verdeel. Kan u vanmôre uself indink dat wanneer daar nie meer plek is om vleis uit te ruk en te slaan nie, word jy omgedraai en op jou bors word hierdie houe uitgedien. Van voor en van agter kry. Hulle sê dit was so erg gewees dat hy selfs Jesus se longe kon sien asemhaal deur sy ribbes. Soveel vleis is uit sy liggaam uitgeruk. En dit was nog nie eens die kruisiging nie. Hy was nog op pad soontoe. Kan ons vanmôre verstaan hoeveel bloed hy moes verloor het? Terwyl jy vasgemaak word aan daardie paal. En sonder ophou aangehou slaan word. Hoeveel trane moes hy bestort het terwyl hy daar hang. Maar hy het geweet, ek moet vashou en ek moet volhard, want dit is die wil van my Vader. Want as ek nie hierdie doen nie, is die hele volk en die hele wêreld verloor. As ons maar net vanmôre onsself, net daai prentjies, maak net jou oë toe en dink net vanmôre vir 'n oomblik hoe sy liggaam moes gelyk het. Hoeveel seer en hoeveel pyn hy moes deurgegaan het. Elkeen van ons wat hier sit vanmôre het iewers in jou lewe al 'n sny of iets gekry met 'n stukkie van jou vlees uitruk. En dan is dit seer. Dink bietjie vanmôre, 117 keer word daar vleis uit sy liggaam uitgeruk. Ek dink nie ons kan onsself indink hoe verskriklik dit moes gewees het vir sy liggaam. Jesus word geslaan of gegeesel, soos die woord dit noem, totdat hy fisies, liggaamlik uitgeput en uitgebloei is. Jy moet verstaan, vandat hy opgeneem is, vandat hulle hom gevat het en in hegtenis geneem het, het hy nie slaap ingekry nie. Hy het nie kos gekry nie, die laaste was saam met sy disippels waar hulle aan tafel gesit het. Van daar af is hy geslaan en geskop
en gespoeg op, en gemartel, tot op hierdie punt, waar hulle hom in die kats begin slaan. Sy liggaam was moeg en swak. Sy liggaam word gespanne, en swak van al die pyn en die bloedverlies. Maar die skrif fokus nie daarop nie. Die skrif fokus op die betekenis van hierdie lyding meer as op die gewelddadige detail daarvan. Vanuit die geestelike oogpunt kom Jesus en hy neem hierdie las van die wêreld en die sondes op homself, wat selfs groter was as die fisiese pyn wat hy moes dra. Sy liggaam was so erg vermink, dat die mens nie vir dit wil kyk. En nou moet jy onthou, terwyl hierdie liggaam so erg vermink is, en jy deur sy ribbes kan sien hoe sy longe asemhaal, is dit nog nie klaar nie. Dan kom die kruis. Na hierdie verskriklike marteling, wat sonder ophou voortgeduur het, van die oomblik af wat hy in gevangene geneem is, tot die laaste hou wat met die kats geslaan is, moet hy steeds op daardie stikkende, oopwond lyf van hom die kruis begin dra. Nou wil ek jy het verstaan, hierdie kruis is nie 'n pragtige afgewerkte kruis wat jy in 'n kerk sien hang nie. Hierdie is nie 'n kruis wat met skuurpapier geskuur is en mooi gemaak is en glad gemaak is nie. Hierdie is letterlik 'n balk, 'n grove balk, wat tot 50 kg weeg. Wat hulle op jou rug sit. En na die splinters en na die grove van hierdie hout druk binne in hierdie gate in. Binne sy vleis in hierdie oop wonde. En dit skeer dit verder. Nou kan ons verstaan hoekom Jesus gesoek het onder daardie kruis. Want hy het seer gehad. Sy liggaam was moeg van al hierdie pyn en die las wat hy moes dra. En ek dink geestelik was hy ook uitgeput. Daarom in die aand voordat hulle hom in hegtenis geneem het daar 'n engel gekom om te versterk. Want was dit nie vir dit die kerk, weet ek nie hoe sou die Here dit gemaak het nie. Want sonder God se krag sou die Here hierdie deur gekom het nie. As God hom nie geïnspireer het en hom krag gegee het, sou hy dit nie kon maak by homself. Dis 'n grove en swaar balk vol splinters. Ook nie skoon gemaak nie wat hulle op hierdie oop wonde neerlê. Toe hy soek, roep die soldate vir Simon van Sirië nader en sê vir hom, kom help dra aan hierdie kruis. Die las was swaar. Hy was uitgeput van hierdie marteling. Geestelik was hierdie die begin van die pad na Golgotha, waar hy sy uiteindelike opoffering en lyding sou ontvang. Jesus se marteling voor die kruis kon opgesom word deur sy fisiese lyding, geslaan en gegeesel deur die Romeinse soldate, bespotting en vernedering, insluitend die kroon van dorings en die purperkleed. Sy emosionele pyn deur die verwerping van die skade wat almal op hom gestaan en geloop het. Dit was 'n fisiese uitputting en voorbereiding vir die dra van die kruis. Die geestelike betekenis hiervan was die marteling wys Jesus se opoffering, sy liefde en geduld en ook natuurlik die gehoorsaamheid aan God. Selfs in die aangesig van die uiterste pyn en vernedering, het hy steeds vasgehou aan die wil van God. Dit berei hom voor vir die kruisiging wat die redding van die wêreld sou bring. En verder word hy op hierdie grove stuk hout neergelê. Toe hy by hierdie plek van Golgotha kom, wat hoofskedel genoem word,
moes hy val onder daardie kruis, en hulle die kruis afhaal, en sy liggaam lê binne in hierdie growwe grond en klippe en gras. Hulle tel hom op en hulle sit hom neer bo op die kruis. En wanneer ons dink dit is verby, kom hulle nog verder. En hulle slaan penne hier deur sy gewrigte met 'n hamer dwars deur hierdie vleis. Agter die gewrig, dat dit nie uitskeer. Eers die een hand en toe die ander. En daarna het hulle sy bene bo mekaar gesit en 'n pen reg deur geslaan, reg ook aan sy enkels. Kan jy indink hoeveel pyn dit moet wees, kerk? Ons praat van growwe, groot en rowwe, geroeste penne, wat hulle deur daai vleis slaan. En hulle slaan hom diep genoeg, dat hy nie uit hierdie houtkruis moet uittrek. En wanneer hulle dit gedoen het, moet jy verstaan, daar's reeds 'n gat gegrou, diep genoeg vir hierdie kruis om in te sak. Dink bietjie vanmôre, hoe moes hulle hierdie kruis in daardie gat kry? Dis 'n vertikale gat, en die enigste manier is om die punt van hierdie kruis voor die gat te sit, en hierdie kruis met toue op te trek. En die oomblik wat hierdie kruis op dieselfde vertikale plek kom waar hierdie gat gegrou is, dan val hierdie kruis binne in daai gat. Dink vanmôre vir jouself, terwyl Jesus so vasgeslaan is met sy oop, verminkte liggaam op hierdie kruis, en daai kruis val vir nog 'n half meter, hoeveel spanning en hoeveel ruk moes op hierdie arms en hierdie bene gewees het. Hoe verskriklik seer moes dit gewees het, die oomblik toe daai kruis in daai gat ingetrek en inval. Dit doen hulle eers wanneer hulle werklik seker is, jou liggaam is goed vasgenaal aan hierdie kruis. Ek wil vir u sê, kerk, ek weet Jesus se liggaam was vermink, maar ek is seker die emosionele toestand met die wete dat dieselfde mense vir wie hy net goed was, die mense is wat help om hom aan hierdie houtkruis te hang, moes sy tol geëis het gedurende hierdie kruising. En ons gaan nou sien dat dit werklik sy tol geëis het, maar terwyl Jesus daar hang tussen hemel en aarde, word hy die beeld van die brug tussen God en die mens. Dis daar waar Jesus weer versoening gebring het tussen ons en God. Terwyl hy weet, hy kan vir enige oomblik bid vir 'n legioen van engele om te kom verlos, en hulle sal kom, wat hulle het gereed gestaan. Maar hy besluit om te volhard tot en by die einde toe. Hy kyk af na dit alles, na elkeen wat daar teenwoordig is, en hy kom steeds sê, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Selfs in hierdie verskriklike, haaglike pyn, spreek Jesus hierdie woorde, en hierdie liefde tot die mens. Dit wys vir ons die liefde wat hy in sy hart gehad het vir die mens. Steeds spot die skare op, en hulle skreef vir hom, red jouself. En van omtrent die 6de uur tot die 9de uur, dis 12 uur tot 3 uur, kom haar duisternis oor hierdie aarde. En dit symboliseer die erns van hierdie oomblik, die las van sonde, die oordeel wat hy ons dra. Die diepste roep van verlatenheid kom uit hierdie donker uur, waar Jesus uitroep, my God, waarom het U my verlaat?
Kan jy sien dat hierdie emosionele tuistering Jesus sy tol geëis het, dat hy selfs op die einde sê, my God, waarom het U my verlaat? Dit verwys vir ons vanmôre na hierdie diep geestelike pyn en isolasie, waar hy so alleen gevoel het. Dit wat hy geervaar het op daai oomblik. Daarom kan ek vir u sê vanmôre, hy was alleen toe hy hierdie sonde gedra het. Niemand het hierdie las saam met hom gedra. Hy dra die volle las en hy ervaar die afstand. Hierdie oomblik toe Jesus sê, my God, waarom het U my verlaat? Ervaar Jesus die afstand wat sonde bring tussen God en die mens. Hy was mens. En daarna kom die belangrikste woorde. Nadat die soldaat die spons met asyn in sy lippe gedruk het, het Jesus die volgende woorde geuit en gesê, dit telestai. Dit is volbring. Met ander woorde, hy het gesê, die werk waarvoor ek gekom het, is klaar. Die prys vir elke sonde is betaal. Die redding van die mensdom is voltooi en die skuld van die sonde is gedra. Sy laaste oomblik het aangebreek en Jesus se laaste woorde was gewees, Vader, in U hande gee ek my gees. Hy buig sy hoof en gee sy gees. En hy sterf nie as iemand wat oorwin is, maar as iemand wat self sy lewe oorgegee het en weet dat hy die dood oorwin het. Oomblik daarna begin die voorhangsel in die tent skeer van bo na onder. En jy moet verstaan, hierdie voorhangsel was nie sommer net 'n gordyn nie. Dit was 'n verskriklike dik voorhangsel. En die aarde begin bewe. En dit, die oomblik toe hierdie voorhangsel skeer van bo tot onder, beteken dit niks anders as die pad na God, van ons as mens tot God, is oopgemaak deur die bloed van Jesus. En die skeiding tussen God en die mens word net daar verbreek. Op daardie oomblik word u en ek weer met God verbind. Prys die Here. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, mens kan nie anders as om bedroefd in jou siel te word as jy bedien oor dit wat U as Jesus Christus moes deurgaan. Ons het vanmôre so 'n stukkie van dit ervaar. Ons sal nooit die volle waarheid kan ken of ervaar nie. Vir myself glo ek nie, ek wil nie, Here. Want ek is seker, dit maak elke gelowige en kind van God seer hier binne, as ons dink aan dit wat hulle aan U gedoen het, en dit wat U moes deurgaan, die verskriklike vernedering, en die fisiese pyn, en die geestelike en emosionele vernedering, en hoe U moes gevoel het, op daardie oomblik. Dan kan ons nie anders verborg, Here, as om vir U te sê, ons gee onsself oor aan U. En as U sit vanmôre en U dit nog nie gedoen nie, wil ek vir U sê vanmôre, U skuld dit vir die Here. Here, ons skuld U. Ons sal nooit, ooit kan terugbetaal dit wat U vir ons gedoen het, maar ons kan ons lewe gee vir Jesus.
Ons kan opnuut vanmôre staan en sê, Here, ons besef vandag wat U alles vir ons gedoen het. En daarom kan ons nie anders as om vanmôre op te staan en te sê, Here, soos U gesê het aan die Vader, ek gee my gees oor aan God, gee ons vanmôre ons lewe oor aan Jesus. Want U het reeds die prys betaal. U het elke sonde wat in hierdie wêreld gedink en genoem kan word, op Uself geneem. Asof U die een is wat die sondaar was. En ons kan vanmôre sien dat wanneer God na ons kyk deur die bloed van Jesus. En dan staan ek wit gewas deur sy bloed vanmôre. Maar dit beteken nie dat ek kan aanhou sonde doen. Dit beteken nie omdat die bloed van Jesus en die kruis die prys betaal het, dat ek kan aanhou sonde doen hier. Dit beteken dat ek my moet oorgee en op pad saam met Christus begin staan. Ek dank U vanmôre, Here, dat U die middelaar is. Dat U vir ons weer die brug herstel het tussen God en die mens. Ons dank U en ons eer U, Jesus Christus, dat U gekom het om weer die mens met God te versoen deur U bloed. Ek dank U vir die woord. Ek dank U vir die liefde wat U bewys het aan hierdie kruis. Dit is 'n liefde ver bo ons menslike verstand wat ons nooit sal verstaan. Dank U God, ons Vader, dat U U Seun gestuur het om vir elke een van ons sy sonde te betaal, sodat ons eendag saam met Jesus Christus aan die tafel te kan sit. Want ons weet vanmôre, as dit nie vir U was, was ons verloor en verdoem gewees. Ek bid in hierdie oggend, Here, dat hierdie woord wat uitgegaan het, werklik waar in elke een se hart gebeure sal word. Dat ons sal besef, Here, hierdie is 'n tyd wat ons eer aan Christus moet gee, vir dit wat U vir ons gedoen het. Daarom kan ons nie anders, Here, as om ons lewe toe te wy tot U as ons Redder. Ek bid dat die Heilige Gees die woord in ons gedagtes en in ons harte sal napredik totdat dit ingesink het, Here. En ek wil weer vir U sê, Here Jesus, Koning van die konings en Here van die leerskare, dankie vir die offer. Dankie vir die kruis wat U gedra het. Ons sal U ewig dankbaar wees. Mag elke mens wat op hierdie aarde loop, tot 'n besef kom dat Jesus Christus is die enigste weg. Jesus Christus, omdat U hierdie verskriklike prys betaal, die deur is waarmee ons moet gaan tot die Vader. Ons loof U, ons prys U, ons eer en ons aanbid U. In Jesus naam,
Amen.